So het julle uitgekom. O, ons het in Kerkstraat links gedraai en toe draai ons regs in Duxbury in. Môre môre, Klerksdorp. Môre môre. Jy luister na Noordwaal FM en mense, ons het engele wat saam met ons op hierdie aarde loop. Ons wil dankie sê vir Deluxe Process Meats wat die rugbyveld by die Sarelbrand. Nee, dis nie Deluxe Process Meats nie, dis die Flip Bosman rugbyveld. Doen dit weer. Ja, man, doen dit reg. Mense, ons het 'n wille een hier agter die mikrofoon vanmiddag. Ek vra om verskoning en ek praat onder korreksie. Dit is die Flip Bosman rugbyveld. So Flip, gaan jy hierdie rugbyveld uit jou eie sak uitbou? Ja, ons is tans in die proses van die beplanning van die bouproses en is nie van lack of trying nie. Jy weet, ek het DPM genader. Corporate is nog maar versigtig waarna hulle self koppel. In die 90s was dit vigs, maar deesdae is kanker nogal onderry. So daar's 'n pretwedloop vir kanker en al die geldjies gaan soontoe en eerlik met jou kan wees, ek het nog min kankerouens daar sien hardloop. Of vrouens of kinders. Ek sien klomp kaalkoppies, maar ek weet nooit is dit kanker of luise, jy weet. So ja, ek gaan nie jok nie, ek mis vigs. So wil jy vir my sê dat DPM nie met spesiale kinders geassosieer wil word nie? Maar kan wees. Ek weet nie, ek is nie hulle woordvoerder nie. Ek is hulle mensvoerder. Ja, ek voer mense polony en ander vleise en nie dat polony nie vleis is nie. Polony is. Ja, polony is vleis. Maar kom ons bly by die onderwerp. Ja, ek bou die rugbyveld self. Wel, dis 'n wonderlike ding wat jy doen vir ons, Flip, en baie dankie dat jy hier was. Wat is dit nou dit? En volgende het ons vir Bernice West met Doen It Lyfie, doen it. Nee man, daai liedjie is horing. Kan ek een request? Dis te laat, ou Matta, hy's klaar gelaai. Hier gaan ons. Koos kom by. Jared, kan asseblief vir die mense die uitdeel kry, asseblief? Wel, Flip Ayanda bel my. Dink jy is wat ek gesê het? Hallo? Ooh, Ayanda is baie hard. Oef, en is in Zulu. O, jy skree. Sy skree in Zulu.